Hoor gou hierdie crazy storie. Ongeveer 4 jaar gelede het ek my linkerbeen verloor, bo kan die knie, as gevolg van 'n dubbele hartversaking. Weet jy wat? Ek was sprankelend gesond. Ek het niks mekeer nie. Maar dit was deur my eie toedoen. Nee, dit was nie 'n motorkar ongeluk of 'n haai-aanval of iets nie. Steroïde. Ek was 'n liggaamsbouer en ek het 'n oordosis steroïde gebruik en dit het gelei tot 'n hartversaking en 'n bloedklont wat in my been vasgeslaan het. In die hospitaal het hulle gereken ek het nie 'n kans om te lewe nie. Hulle het gereken as ek 'n week lank sou leef, sal dit eintlik baie snaaks gewees het. Maar ek het oorleef en my been is afgesit en ek is huis toe gestuur sonder my normale potensiaal en vermoëns wat ek gehad het. Ek kon nie meer werk nie, kon nie meer die werk doen wat ek gedoen het nie, ek kon nie meer die lewe leef wat ek gedoen het nie en ek het baie, baie dringend het ek 'n uitkomste nodig gehad. En ek het 'n aanlyn inkomste gevind, 'n aanlyn inkomste waar ek met my selfoon net 2 ure per dag dollars aanlyn verdien. $1 is omtrent R16 vandag. Ek maak nou enige iets per transaksie tussen $100 en $1400 per transaksie. Dit is enige iets van R1700 tot R16,000 per transaksie. En dit het my gered. En as jy wil weet wat ek doen en hoe ek dit doen, dan gaan ek jou met die grootste graagte vertel. Skryf in die comments, vertel my meer, of WhatsApp my as jy ernstig is met die woorde, vertel my meer, en ek vertel jou presies wat ek doen.